zie die groene. Opa's wat zeg je gele. Opa's wat jij doet. Pampoen. Pampoen. Hoi Lucy en Liam, jullie is daarom maar lekker laf vanmorgen. Jong, ons al moet opskit, anders gaan ons laat wees vir school. Ek gaan sommer na hier oor die stopstraat ry, sonder om te stop. Oh, nee, sterkie Spookveld, jy kan nie dit doen nie, jong. My man Liam, reels is gemaak om gebreek te word. Ons is mos nou haastig. Wag, ek gaan nou sommer oor hierdie rooi robot ook ry. Nee, sterkie, ons sal eet te laat. Stop! Stop! Jy ry oor 'n rooi lig en jy ry oor 'n stopstraat, sterretjie. Wat dink jy gaan gebeur as ons nie die reëls nakom nie? Hierdie reëls is hier om ons te beskerm. O, jemeltjie tog. Ek is nou baie in baie groot moeilikheid. Sien jy nou? Nou is jy in die moeilikheid. En ons gaan nou laat wees. Sterretjie en maats, kom ek wys julle eers. Kom ek leer julle nou. Wat se teken is hierdie teken? Wie kan vir my sê? Dit is 'n stopteken. En watter teken is hierdie teken? Dit is 'n robot. En wat sê die stopteken vir ons? Hy sê vir ons as ons moet stop. En wat sê die robot se klere vir ons? Dit help ons om ons te beskerm sodat ons kan veilig wees. Ek is so jammer oom van die verkeersman. Ek ken eintlik die reëls baie goed. Ek was net baie stout. Hoi, ek is so jammer. Dis okay, sterretjie Spakie, Spaakwiel. Jy moet net veilig ry, hoor? Ai, sterretjie. Ek kry nou so skaam. Ag nee. Ek dink ek so vinnig oor die rooi robot gejog het, het ek iets gebreek. Ai, sterretjie. Hierdie is nou vir jou 'n groot gemors. Kom ons roep die koule perspan. Kom ons nou die werkswinkel te stoot. Blink! Oh! Spittering Skyn! Oh, kom stoot ons asseblief na die werkswinkel! Genade! Wat het julle drie geëet gisteraand? Kom Spakie, maak bietjie jou mondjie oop dat ek sien wat gaan aan met jou engine. Ja nee, jou batterytjie het losgekom. Kom ek gaan kry die tools. Ek is so kwaad. Ek is so jammer. Ek hoor van die verkeersman het vir julle bietjie van padtekens geleer vandag. Julle moet onthou dat wanneer julle by 'n stopteken kom, om te dink aan alles wat God vir ons gee. Bande en olie en petrol en 'n pad. Ja, sterretjie, maar ook kos en klere en 'n bed en 'n huis. Ag, die Here is so goed vir ons. Hy is so lief vir ons. Met ander woorde, hy sê hy weet ook op watter pad ek gaan. Hy stuur hy. Gaan ek met my oë soek vir 'n stopteken sodat ek kan stop en dink aan en wat van 'n robot? Sjoe, die teken het mos drie kleure. Laat ons dink. Rooi. Ek het geleer van liefde. Daar is net een God. Ek behoor nou waar ek gaan en wat ek doen. Die ander moet sien en hoor dat ek lief is vir God. En oranje? Dit is tussen rooi en groen vir versigtig. Net soos 'n motor stadiger gaan by oranje, moet ek en jy stadig wees met ongeduld. Ons moenie voortgaan met baklei of heerlik praat nie. En doen soos God van ons vra. Dan ry ons op 'n goeie pad. Die laaste lig van 'n robot is groen. Dan
kan een motor veilig vorentoe beweeg. Ek weet dit. Ons moet allemaal op Godse pad vorentoe beweeg, zodat liefde nie stilstaan nie. Ja, ons kan nie Godse liefde net vir onszelf hou nie. Ons moet beweeg en liefde uitdeel en aangee, zodat ander ook vir God kan lief wees. Wauw, Liam en Lucy, jullie skitter vandaag. Het jullie geweet, God heeft voor ons 10 reëls gegeven voor ons leven? Ja, uit die Bijbel uit, ons noemde die 10 gebooi. Vertel my skitter, ek wil so graag leer van Godse reëls. Sjoe, ek het nou een harde les geleer. Ek kan nie net doen wat ek wil nie, ek moet gehoorsaam wees. Nou, ons gaan vandaag nie die eerste 4 reëls doen, die eerste 4 gebooie. Ek wil net gaan vir julle iets leer, nee? As dit iets is wat goed is, wat ons moet doen, dan gaan daar 'n toeter geluid wees. As dit iets is wat sleg is, wat ons nie moet doen nie, dan is daar 'n remme geluid. Die eerste gebod is, dat daar net 1 God is. Die tweede gebod is, dat ons vir geen ander God mag buig nie. Die derde gebod is, dat ons nie slegte woorde oor God mag sê nie. Sien julle woorde, hierdie woe. Dit beteken, ons mag nie lelike woorde oor God se naam sê nie. Die vierde gebod sê, ons moet elke Sondag kerk toe gaan en ons moet rus. En dan moet ons denk aan al die goed waarmee God ons gehelp het en dat hy altyd by ons is. Hier die 4 leer ons van die lewe en van liefde en van wie God vir ons is. En weet julle wat is die belangrikste gebod? Die belangrikste een? Vertel, Skyn, wat? Dit is dat jy die Here moet lief hê met jou hele hart, siel en verstand en jou naaste so lief soos jouself. O, maar dis mooi. Kom ons bid saam en vra God om ons te help. Maak toe julle oë en dan bid julle saam met my. Koning Jesus, dankie dat U my so lief het, dat U vir my reëls gegee het, sodat ek veilig sal lewe en kan weet dat ek U ook lief het. Amen. Arsjai, nou is jou batterijkie weer reg. Kom, sit som in die radio aan en sing en dans ons lekker saam. Ek steel nie meer nie, ek geer. Ek sterf nie meer nie, ek leef. Ek vreef.
vrees niet meer, nie ek heers. Ek vloek niet meer, nie ek seën. Ek steel niet meer, nie ek gee. Ek sterf niet meer, nie ek leef. Ek vrees niet meer, nie ek heers. Ek vloek niet meer, nie ek seën. Ek steel niet meer, nie ek gee. Ek sterf niet meer, nie ek leef. Ek vrees niet meer, nie ek heers. Jesus het mij omgedoop. Ek is omgedoop van mijn tone tot mijn kop. Ek is omgedoop, o ja. Ek is omgedoop van mijn tone tot mijn kop. Jesus het mij omgedoop. Ek is omgedoop van mijn tone tot mijn kop. Ek is omgedoop, o ja. Ek is omgedoop van mijn tone tot mijn kop. Jesus het mij omgedoop. Ek is omgedoop. Collab Kids, ons gaan nou een lekker speelietje speel. So daarby is, wil ek vraag, jy moet opstaan en dan speel jy nou hierdie speelietje saam met ons. Dis die robot speelietje. So as ek wys op die groen lig, dan gaan jy moet vinnig hardloop en vinnig beweeg daar waar jy is. Die geel lig beteken stadig of voorzichtig, dan gaan jy stadig moet beweeg. En die rooi lig beteken stop. So kom ons kyk hoe werk hierdie speelietje. Staan op en doen het saam met ons. Groen lig. Geel lig. Rooi lig, groen lig, geel lig, rooi lig, groen lig, rooi lig, groen lig, rooi lig, geel lig, rooi lig. Mooi julle, dit was ongelooflik goed, mooi. Collab Kids, het jylle gesien wat ek gesien het? Daar was karretjies wat daar op een goeie pad was en geluister en gedoen het wat die reel sê, maar dan was daar karretjies wat nie gedoen het wat die reel sê nie. God het vir ons in die Bybel dan nou geleer om op sy pad te bly, het hy vir ons reels gegee. Nou hier is een lekker uitdaging. Sit vanavond na eten, allemaal om die tafel, papa, mama, boeta, sissa, as opa en oma is, ook hulle. En dan maak julle vir julleself een gesinsverkeersteken. Daar die teken moet julle help om te onthou om so te lewe, so te praat en so te doen, dat mense kan sien dat jy lief is vir God. Collab Kids, ons wil vandag eindig deur julle te help onthou van 'n vers in die Bybel wat julle op die regte Jesuspad gaan help. En dan gaan julle kan goed en reg lewe. So kom ek lees vir julle hier in Spreuke 3 vers 6. Luister mooi wat staan hier. Ken God in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Nou Karwa, span, kom ons leer dit vir die maats. Goed, hier sê ons, dit staan ons in die Bybel, so ons maak een oop boek, want as hy toe is, kan jy niks leer nie. So Spreuke 3, kom ons klap 3. Versie 6, kom ons spring 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oeh, prachtig. Moenie 7 spring nie, want dan sit op een verkeerde plekje in die Bybel. Dan sê mense, jou Bybel praat nie die waarheid nie, maar ons Bybel praat die waarheid. So wat staan by Spreuke 3 vers 6? Daar staan, ken God. Nou, hoe leer ons mekaar ken? Ons in Suid-Afrika, skud hande, ken God in alles. Dit net een bykie? Nee, in alles. Draai so met jou lyfie so in die ronde. In alles. En hy sal jou die regte pad, maak een pad, laat loop. Mooi! Tot ons mekaar weer sien, Collab Kids.